Goeiedag allemaal. Ons toets bietjie 'n promo vir môre se diens, maar ons doen dit op YouTube. Ons tema vir môre is vlug na genade. Eintlik wil ek net vir julle herinner, ons gaan nie eintlik in detail nou gaan nie, maar ek wil julle herinner daaraan dat die hele gedagte waaroor ons praat en hoekom ons praat uit die verhaal van Josef, is dat die Here so 'n paar weke terug vir ons daarop gewys het dat ons in Romeine 15 vers 4 sê, in die Engels sê, for everything that was written in the past, everything that was written in the past was written to teach us, so that through the endurance taught in scriptures and the encouragement they provide, we might have hope. En ons het veral stilgestaan by daardie woord hoop, want dit is daardie woord van wag, ons wag op die Here, ons wag met 'n verwagting, with an expectation. Die Afrikaans van daardie vers sê, alles, en ek hou van daai woord, alles wat vooraf in die skrif opgeteken is tog opgeteken om ons te leer, to teach us, sodat ons deur die standvastigheid, sien jy daai woord? Dit is so mooi, dis 'n belangrike woord. Ander vertaling praat van die volharding, endurance, en bemoediging wat in die skrif, wat die skrif ons gee, ons vol hoop kan wees. Ons is in hierdie periode waar ons wag vir die bruidegom om terug te kom, en dit is nie maklik nie. Ons weet dat dit 'n beperkte tydperk is, hy kom weer terug, maar dis 'n lang tyd, dis soms 'n moeilike wag, dis soms moeilike tye. Nie net vir sy koms nie, maar ook vir ander dinge in ons lewe waar ons op die Here moet wag. En hierdie woorde was vir my so bemoediging dat ek gedink het, maar kom ons gaan kyk bietjie na verhale wat ons in die Bybel kry, om ons te help om bemoedig te word. En dan kom hy aan die einde van die gedeelte, Paulus, en hy sê, en mag die God van die hoop, hy is die God van die hoop, dis amazing woord, hy is die God van die hoop, julle vervul met alle blydskap en vrede, deur die geloof, kom altyd terug na ons geloof toe, né? Dat julle oorvloedig kan wees in die hoop, deur die krag van die Heilige Gees. So ons het die woord, wat ons kan teruggaan, want alles wat opgeskryf is daar om ons te leer om te hoop, om ons te leer om te volhard, te endure, en om ons te bemoedig, alles wat opgeskryf is, maar ook dat ons oorvloedig sal wees in hierdie hoop, deur die krag van die Heilige Gees. En dis eintlik waaroor ons praat, en ek wil die Here vertrou, ek wil hom vashou en sê, Here, help ons, elkeen van ons in hierdie weke en maande wat voorlê, Here, om so aan U te kan vashou, en so vol hoop te wees, oorvloedig van hoop, in die hoop, as gevolg van dit wat ons lees in die woord, maar ook as gevolg van die Heilige Gees, wat in ons werk, die Heilige Gees, die Gees van openbaring en wysheid, wat vir ons wil wys, en ons wil oopmaak, dat ons kan raak sien, wat is die hoop, wat ons in Christus het. So, dis, ek wil jou bemoedig, kom en kyk saam met ons, en kyk weer eens, lees daar die verhale in die Bybel, en vra vir die Here, help ons, bemoedig ons, en leer ons, dis juist, ons het gesien, dit is daar om ons te leer. So, julle is baie welkom, kom kyk bietjie, kom luister bietjie wat die Here vir jou wil sê. Die Here seën vir julle, ek speel uit met ook 'n woord, wat 'n lied wat vir ons bemoedig, wat sê, because He lives, die Here seën vir jou. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds a future, and life is worth the living just because He lives. God sent His Son, they called Him Jesus. He came to love
lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. And then one day I'll cross the river, I'll fight life's fight, no war with pain. And then as death gives way to victory, I'll see the lights of glory, and I'll know He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. And life is worth the living just because He lives.